die dag. Dit wat hulle. Ons is vandag nou van ons huis af gery wat aan die noorde kant is. Het ons nou dis nou vir die kamera wes. Okay, nee, dis my oos, maar vir julle wes. Het ons nou basically om die eiland gery weste kant om en verby Soutie Pau en nou so seker hier iewers voor ons. So, ons het basically om die helfte van die eiland gery. Was regtig mooi geweest en ja, dit was 'n bietjie die mooi nature deel wat ons nou die slag gesien het en nie al die lelike huise langs pad en goeders. Ja, was mooi. Dankie.